Goeiemôre julle. Nou vandag wil ek vir julle, ek dink een van daai unsung heroes verduidelik en dis die alombekende Mielie pit. Nou baie van ons mense sê ons hengel nie meer Mielie pitte nie. Ek is persoonlik 'n ou wat gesê het ek dink is net hoenders wat Mielie pitte eet, maar dit was maar net altyd in 'n grap gewees. Ek is op baie kere is 'n Mielie pit seker een van die gevaarlikste wapens wat jy in jou arsenaal kan hê. Supercast het soveel as 22 verskillende geure en reuke op 'n Mielie pit. Nou al wat ek vandag wil doen is ek wil vir jou so 3-4 verskillende maniere verduidelik hoe ons die Mielie pitte hengel, want baie mense sal vir my vra, okay, maar wat doen jy met die Mielie pit? Sit jy net 'n Mielie pit aan? Jy weet, sit jy 'n deegie agter die Mielie pit? Hoekom hengel jy 'n Mielie pit? Nou kom, ek gaan vir julle een ding sê vandag wat vir my bitter belangrik is, en dit is kontraste. Nou wat bedoel ek by 'n kontras? 'N Kontras is die kleur van die Mielie en as jy hom bietjie afwissel met iets anders te soos 'n deegie. Nou hier het ek op die tafel vir julle net so vinnig van die Mielie pitte uitgehaal. Nou daai is byvoorbeeld 'n strawberry Mielie pit en jy kan sien hy's bloedrooi. Daai is ons alombekende perdeby. Hy maak hom so amper oranje pinkerige kleur en daar's my gunsteling Mielie pit met die naam van Jana. Nou so Mielie pit kan jy natuurlik vat en jy kan hom net so opsit. Nou ek gaan vir julle wys wat ek doen met die hoekie. Ek wil net my vinger so hou dat julle mooi daar by die kamera kan sien. Wat ek doen is ek vat altyd my Mielie pit en hak hom dwars in. So ek sit hom daar. Steek die Mielie pit in, soos julle daar kan sien. Ryg hom deur en dan gaan sit hy so op jou hoekie. Nou ek doen dit 99.9% van die kere vat ek dan daai steeltjie van die hoek, soos julle sien ek vat die hoekie agter, druk vir hom so 'n klein gaatjie in die voerbol en sit daai Mielie pitjie dat hy so binne in die Mielie pit sit en ek sit hom gewoonlik bo op die mieliebol. Hoekom? As jou mieliebom afkom grond toe en hy val op die bodem, val hy gewoonlik met die gewig gedeelte eerste en dan sal jou voerbol gaan lê. So met ander woorde, die kans dat jou Mielie pit onder die voerbol lê is dan nou natuurlik minimaal. Nou die vis sal kom en hy sal daai voerbolletjie stamp en soos hy hom stamp, gaan hy hierdie Mielie pitjie uittrek uit sy harnasie uit daarso en dan suig hy daai Mielie pit in. Maar dis natuurlik nie die enigste manier hoe jy 'n Mielie pit kan hengel nie. En wat ek baie keer doen en ek wil dit baie graag vir julle verduidelik en die rede daarvoor is ek vat my Mielie pit en ek knip hom letterlik af. Nou gaan julle sien dit los ons met net die vleisgedeelte. Nou wat doen ek nou? Ek vat daai Mielie pit en ek druk hom en ek wil hê julle moet sien wat maak hy. Julle sal sien daar kom sy vleisies uit. Ek noem dit nou maar sy vleisies. En wat nou gebeur? Die dopgedeelte of die reukgedeelte van die Mielie pit bly in daai doppie. Nou is jou Mielie pit baie lig. So met ander woorde, as ek daai Mielie pitjie so neersit, is as die visie kom en hy suig hom, is dit nie daai swaar Mielie pit nie. Hy val ook nie so hard op die bodem nie. Hy's baie lig en hy suig hom in en ek hak hom presies dieselfde. Nou wil ek julle iets anders te natuurlik wys. Ek wil daai ander hoekie vat. Ek gaan daai selfde Mielie pitjie vat. Ekskuus, hierdie lyntjies is altyd in die pad. Gaan hom vat. Ek gaan nou my handjies vir julle wys. Ekskuus, ek moet redelik. Nou sal julle sien daar's hy op die hoekie. Nou wat ek nou doen is ek gaan so ver en ek hak 'n floutie voor daai Mielie pitjie. Kyk wat gebeur nou. Nou het ek twee kontraste. Maar hierdie Mielie pit is natuurlik nou nog ligter. So met ander woorde, die oomblik wat hierdie vis nou hier begin karring, al is hy hoe sensitief, gaan hy daai Mielie pitjie insuig saam met die floutie, want die floutie maak hom super boeiend. My laaste maniertjie wat ek 'n Mielie pitjie sal hak en opsit is met 'n deeg. So ek vat 'n deeg en jy sal sien ek het 'n geel deeg. Dit gaan weer oor die kontras wat ek wil hê. Nou daai Mielie pit wat ek gehak het, hou ek vas. Ek sit my deegie mooi agter hom.
en ek maak 'n baie mooi profiel. En daar gaan ek vir julle wys, kyk hoe mooi aas maak daai. Nou dit gaan alles oor kontras en verskillende goed en baie keer is die vis baie lief om so 'n groter balkie aas te eet. Daar's vinnig drie verskillende maniere hoe ons 'n mieliepit kan hê. Moenie mieliepitte los nie. Dis 'n ongelooflike goeie aas veral wanneer jy groter vis teiken. Nou ja, tot volgende keer. Julle moet mooi gaan, wees veilig en dankie vir al julle liefde.